Ons vertrou allemaal op boere om ons kos te voorsien en een deel van hierdie landbouproces behels die bestuur van pla. In ooreenstemming met goeie geïntegreerde plaagsbestrydingspraktyke gebruik boere gewasbeskermingsprodukte as laaste uitweg. Syngenta se doel is om boere te ondersteun om gewasproduktiwiteit te verhoog en om mense, natuurlewe en die omgewing veilig te hou. Ons moedig boere reg oor die wêreld aan om 5 goue reëls streng te volg wanneer gewasbeskermingsprodukte en behandelde sade gebruik word. Eerstens, wees altyd versigtig wanneer gewasbeskermingsprodukte en behandelde saad hanteer word. Raadpleeg 'n gemagtigde handelaar en koop slegs egte, verseelde produkte in oorspronklike verpakking en egte persoonlike beskermingstoerusting. Berg alle gewasbeskermingsprodukte in 'n goed geventileerde, veilige geslote ruimte, weg van kinders en diere. Tweedens, lees en verstaan die produktetiket en volg die instruksies akkuraat en korrek. Indien jy nie die etiket verstaan nie, raadpleeg jou raadgewer. Derdens, dra altyd toepaslike persoonlike beskermingstoerusting, PPT, soos aangedui op die piktogram. Hierdie PPT help om jou veilig te hou. As jy te moeg of warm raak, moenie jou PPT verwyder en aanhou werk nie. Neem eerder 'n blaaskans en hervat jou werk 'n bietjie later met jou PPT. 4. Versorg en onderhou aanwendingstoerusting. Kontroleer die rugsakspuit en sy spuitpunte vir verstoppings of beskadigde onderdele voor veldbestuiwing. Indien jy 'n probleem vind, maak dit eers reg en spuit later. 5. Handhaaf altyd goeie persoonlike higiëne voor, tydens en na die hantering van gewasbeskermingsprodukte en behandelde saad. Maak alle spuittoerusting deeglik skoon na gebruik en was persoonlike beskermingstoerusting met wasgoedpoeier en water afsonderlik van gewone klere. Sorg dat jy bad of stort sodra jy klaar gespuit het. Doen hierdie dinge die eerste keer en elke keer korrek en jy sal veilig bly. In geval van toevallige kontak, soek onmiddellik mediese hulp. Neem die leefverpakking of produktetiket na die mediese sentrum. Besoek www.pesticidewise.com vir meer inligting.